Eksodus 3 vers 14 sê: "Ek is wat ek is," het God vir Moses gesê. Jy moet vir die Israeliete so sê: "Ek is. Dis hy wat my na julle toe gestuur het." Het jy al ooit die beste gedoen wat jy kon in jou eie krag om iemand te help, maar dit was nie genoeg nie? Of het jy probeer om 'n verskil aan iets te maak, maar dit het nog steeds uitmekaar uitgeval? Jy het uitgereik so ver as wat jy kon, maar op die ou end is jou pogings nie eers waardeer nie. Dalk het jy vir jouself gesê: "Ek sal dit nooit weer probeer nie. Ek probeer help en al wat ek kry is stank vir dank." Moses het so gevoel. Hy was verplig om die verlosser te wees van God se volk wat in Egipte in slawerny was. Dit was God se doel en plan vir sy lewe, maar sy aanvanklike poging om in te gryp het misluk en hy moes tot diep in die woestyn vlug. En ek is seker Moses het vir 40 jaar vir homself gesê: "Ek sal dit nooit weer probeer om te help nie. Mense gee nie eens om nie." Op sy eie was Moses nie genoeg nie, maar op die ouderdom van 80, na een gesprek met El Shaddai, die groot ek is, het Moses erken dat hy skielik meer as genoeg was. Kind van God, moenie in jou eie krag sukkel nie, want dit is nie deur jou mag of deur jou krag nie, maar deur my gees, sê die Here. Waar God jou ook al stuur, wees gewillig om te gaan met die wete dat ek is met jou is, aan jou kant is en hy is al wat jy nodig het. Here, baie dankie vir hierdie amazing woord, want baie keer voel ons so. Dankie, Here, dat ons kan opstaan, ons kniekoppe kan afskud en kan weet die groot ek is, El Shaddai, is met my. Ons loof U, ons prys U en ons eer U in Jesus se naam. Amen.